Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Mense wat onseker is in hulself, sê dikwels ja, terwyl hulle in werklikheid nee wil sê. Mense aan die ander kant, wat werklik daarin slaag om hulself te wees, laat nie toe dat ander mense hulle beheer nie. Hulle sien hulle self soos God hulle sien. Daarom word hulle gelei deur God se woord in plaas van die vrees vir mense. 'n Mens kan maklik soveel moeite insit om almal om jou gelukkig te hou, dat jy jouself in die proses verloor. Voel jy vandag asof jy nie alles kan wees wat almal wil hê jy moet wees nie? Wil jy eintlik nee sê, maar die vrees om ander ongelukkig te maak, laat jou die heeltyd instem. En intussen bou spanning binne in jou op en jy dink by jouself, ek kan dit nie meer doen nie. 'n Mens kan nie eintlik kwaad word vir diegene wat al hoe meer eise aan jou stel nie, want jy is verantwoordelik vir jou eie lewe. Die verantwoordelikheid lê by jou. Jy moet besef wat jou waarde, roeping, rigting, doelwitte en prioriteite is en daarby staan. Baie mense leef vir jare onder die druk van almal se verwagtinge en wonder die heeltyd by hulle self, maar wat as ek iemand teleurstel? Hulle dink dat ander mense hulle onder druk plaas, terwyl dit eintlik hulle eie vrese en onsekerhede is wat hulle onderdruk. Wat ander mense dink, is nie ons probleem nie, tensy ons dit ons probleem maak. Om God te behaag en te wees wie hy wil hê ek moet wees, is my eerste prioriteit. As ek probeer om enigiemand anders te wees, sal ek sy seën verbeur, want God kan nie 'n nabootsing van 'n ander mens seën nie. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Maak dus seker, jy werk daaraan om te word wie jy in Christus is, en alles anders sal in plek begin val. Here, ek kom vandag voor U in die naam van Jesus en dankie vir die wonderlike liefde wat U aan my bewys het. Ek kies vandag om my identiteit in U te anker, eerder as in die opinies van ander, my verlede of in my eie mislukkings. In Jesus naam bid ek dit. Amen.